Goeiemiddag julle. Hier sit ek terug met 'n volgende boodskap soos ek beloof het, laat ons oor visioene gaan praat. En vandag wil ek kort en kragtig, ek sal probeer om dit kort en kragtig met julle te deel, dat die Here gebruik jou oë die meeste vir 'n visioen. Jou oë is die belangrikste deel, die orgaan wat die meeste impak het op jou brein. Die oë word genoem in die Bybel, dis die vensters van jou siel. So jou siel is jou denke, jou wil, jou emosies. So jou oë, alles wat jy sien, vandat jy gebore is, alles wat jy gesien het al, gaan in. En dit word gestoor in jou siel, in jou denke, jou wil en jou emosie. Ek gaan nou 'n bietjie meer daaroor uitbrei. Maar as ons dink aan Jesus, hoe hy in die Bybelse tyd met sy disippels gepraat het, deur gelykenisse, hy het prentjies vir hulle geskep, 'n gelykenis, 'n storie vertel, prentjies van die saaier, van die saad, van die voëls wat gekom het, dit weggepik het. En toe hulle vir hom vra, maar hoekom praat jy so in gelykenisse met ons, het hy gesê, maar dit is die beste manier hoe julle dit kan verstaan. Onthou, ons is geskape met 'n ingeboude meganisme om prentjies te lees. As jy 'n storieboek lees, sien jy prentjies. As jy 'n getuienis hoor, sien jy prentjies. As jy die nuus hoor vanaand, dan lees jy dalk net van die vloede, dan sien jy die water. So alles wat jy lees of hoor, sien jy dan nou ook. Habakuk het al gesê in Habakuk 2 vers 1. Hy sê ek wil op die muur gaan staan. Dit beteken hy was 'n muurwagter, hy het gaan bid. Ek wil op die muur gaan staan en ek wil kyk wat die Here vir my sê. Ek wil my oë gebruik om 'n visioen te sien. Jesus het al gesê, ek doen net wat ek my Vader sien doen. So jou geestesoë is baie, baie belangrik en dat hulle moet oopgaan. Paulus het in Efesiërs 1 vers 18 gesê, toe ek gehoor het julle tot geloof gekom, sê vir die ouens, hy sê, toe het ek dadelik begin bid, dat julle geestesoë moet oopgaan. Julle ken die liedjie wat Michael W. Smith sing, van Open the Eyes of My Heart, Lord. Dit is jou geestesoë. Ek wil vir julle net 'n kort getuienis gee, dat toe ek hierdie skrif ontdek het, het ek begin bid oor open my oë. En ek het my naam in die boek, in die Bybel geskryf, gesê, Jesus, open my oë, my geestesoë. En ek het dit vir lank gebid, in een aand toe ek bid, toe kry ek hierdie visioen van hierdie vrou met 'n geel rok aan. En ek het onmiddellik geweet, hierdie is 'n visioen. Die Here het my geestesoë geopen. En die volgende oggend toe ek by die Bybelstudiegroep kom, toe sien ek hierdie vrou met hierdie geel rok daar. En onmiddellik het ek geweet, ek het 'n visioen gesien. Niks verder nie, die Here het niks vir my verder gewys nie. Maar toe ek die vrou in die geel rok sien, toe weet ek moet vir haar bid. So ek wil vir julle net bemoedig en vir julle sê, bid die skrif. Dis beloftes wat God ons gee. So ons het terugbid, gaan dit beginne gebeur. So as jy iemand na Jesus toe lei, as jy iemand tot wedergeboorte lei dan nou, bid onmiddellik dat sy geestesoë moet oopgaan. Dis 'n geheim rondom te kan sien in die geestesdimensie. Goed, as ons dink aan Bartimeus, die blinde Bartimeus, hy het langs die pad gesit en hy was blind en hy het gehoor, hier kom die meester verby wat wonderwerke doen en sy hele geloof was in dat hy moet my oë oopmaak en toe die meester verby kom en hy vir hom vra, wat kan ek vir jou doen, toe sê hy, open my oë dat ek kan sien. En wat baie interessant is, die Bybel sê net daarna, die volgende teks was hy sê, en Jesus het sy oë geopen en Bartimeus het Jesus onmiddellik gevolg. Nog 'n geheim, as jy beginne sien in die geestesdimensie, is dit net in 'n ander dimensie wat jy in beweeg. Jy wil met jou hele wese Jesus volg, want hy begin vir jou te gebruik, hy begin vir jou visioene te sien. Goed, kom ons kyk 'n bietjie net na Jeremia 29 vers 10, het God vir die profete gesê, of vir die volk eintlik gesê, wat hom nie meer wil volg en nie verluister nie en afgode aanbid. Hy het gesê, nou gaan ek die profete se oë sluit. Van nou af gaan julle geen woord meer van my kry nie. Tot die profete in die Ou Testament het by God gehoor dat hulle vir die profeet, vir die volk dit deurgegee. So hulle was die oë. God het met hulle gepraat
en hulle het geluister en God het gesê, ek sluit die oë nou. En Amos het God nou weer gesê, 400 jaar later, nou gaan ek weer die oë oopmaak. Nou gaan ek 'n honger vir die mense gee en 'n dors, nie na water en brood nie, maar na lewende water en na die lewende woord. Toe het God weer met die profete beginne praat en die volk weer ingelig. Ek wil vir julle net ietsie, voordat ek saam met julle gaan bid, wil ek net vir julle iets vertel rondom jou geestesoë. Onthou jou fisiese oë, alles wat jy sien, vandat jy gebore is, ook besef jy nie wat jy alles gesien het as baba nie, alles gaan in, dit gaan in 'n leer in, dit gaan op 'n swart bord word dit gestoor, soos in 'n klas, 'n juffrou skryf op die swart bord vir die dag, en vanmiddag voordat sy huis toe gaan, vee sy alles uit, dat morgenoggend as die kinders in die klas inkom, dat die dagse werk van die vorige dagse werk, alles skoon is, want vandag kom nuwe werk. Goed, dieselfde werk in ons, alles word gestoor wat ons met die jare gesien het. En as jy deel was van horrorflieks gekyk het, of scary movies, of allerhande video's, games gespeel het, wat zombies en al die goeders, dis wat ons, hierdie goed word gestoor. As ons pornografie gekyk het, as ons wat jy ook meer deel was, wat jy gekyk het, word gestoor in jou siel, in jou emoties, jou denke en jou wil. En kan julle nou verstaan, hoekom loop ons met soveel seer en soveel emoties rond, wat ons nie kan beheer nie? Want die vyand druk kort play op jou recorder, en allerhande emoties en goed word weer gestoor, deurdat ons visioene sien van die vyand, wat hy gestoor het, in ons sielste mensie. Ons as kinders van God moet kom en ons moet sê, Heer, ek is jammer oor alles wat ek gesien het en dat ek my oë uitgeleen het vir die vyand. Ek het op 36-jarige ouderdom Jesus aangeneem. Vir 36 jaar het ek my oë uitgeleen vir die vyand. En kan julle dink wat word in 36 jaar gestoor? So Here, ek is jammer. Ek wil visioene van U beginne sien. Ek wil goddelike visioene beginne sien. Gebruik my oë tot U eer, en vee uit asseblief, Here, my hele verlede, maak my leers skoon, vee uit die swart bord, doen dit nou, asseblief Heilige Gees, terwyl ek nou dit uitstuur as 'n gebed vir elkeen wat kyk, dat ons swart bord word skoon gemaak, ons leers word getrek deur die Heilige Gees van die verlede, alles word uitgewis deur die bloed van Jesus Christus, en van vandag af gaan ons oë toegewy wees aan die Here en gebruik my oë tot eer van die Here. Jesaja het al gesê, Jesaja 6, hy sê, ek woon onder 'n volk wat onrein is, kom raak my lippe aan met 'n koolvuur van U altaar. Hy het al besef, ons woon onder onrein mense. Mense, ons as mens hier op aarde, woon nog onder onrein mense. Ons hoor, ons sien elke dag hierdie goed en ons moet ons swartbord in die aande skoonvee. Vra die Heilige Gees om dit skoon te maak, sodat jy die visies wat jy gaan kry, dat dit skoon, suiwer, net van die Here is. Hierdie sommer net 'n kortlike iets oor jou oë, hoe belangrik jou oë is om visioene van God te kry. Volgende video wat ek vir julle gaan uitstuur, gaan ek vir julle vertel van, hoe weet ons, is dit God die Vader, is dit jyself, of is dit die duivel wat vir jou die visioene gee, en wat maak ek met 'n visioen, as ek een gekry het, om dit in vervulling te laat kom. So ek wil julle net groet in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees, ek wil julle seën, en mag julle julle oë beginne gebruik tot eer en verheerliking van die Here. Goed gaan julle.